Kom ons staan net so, dan bid ons die Here se woord oor ons vanmôre, oor ons gasprediker vanmôre, hy wat kom bedien en wat die woord bring en sang vanmôre. Bid ons, Here, dat U saam met hom sal wees, dat U genade oor hom sal wees, dat U seën oor hom sal wees. Wat 'n voorreg vanmôre, Here, in Jesus naam. Amen. Goeiemôre. Julle kan my sitplekke neem. Baie welkom. Wat 'n voorreg vanmôre. Ons het 'n lekker gaskunstenaar en ek het jou Elvis in 2014 ontmoet. Kan jy glo, is al so lank terug, ou Elvis? Ja, daar op die Markplaas, toe was daar nog net klippe, daar waar die Here die klippe gemaak het. Ja, ons eer die Here daarvoor. En sedertdien het hy 'n paar keer vir ons kom optree en vanmôre wil ons besonder vir hom en vir Doreen, vir hulle adminbestuurder, welkom sê hierso. Dit is 'n voorreg vanmôre om hulle hier te kan hê. Elvis, ons sing jou liedjie hier in die kerk, lekker met trots, my hart verlang na u. Ja, wat 'n voorreg. Paulus skryf dit. Hy sê wat is verreweg die beste om by Christus te wees. En wat 'n dag sal dit nie wees nie. In tye soos hierdie waarin ons is, wat 'n voorreg is dit nie so nie. So kom ons sê vir Elvis 'n lekker hande klap vanmôre. Dankie Here dat hy my pad gebring het, Elvis. Kom vat vir ons hierso en bedien ons lekker vanmôre. Wat 'n voorreg. Oké, nou maak hulle my belangrik, nee. Kyk hierso, ek word sommer nou uitgesort. Halleluja. Halleluja. Kom ons gee die Here 'n lofprysing in die plek. Yes, halleluja. Bless his holy name. Jy moet verstaan dat wanneer iemand my beweeg, dan moet jy lekker kan wees. Jy moet 'n lekker mens wees. Asseblief, as ons die Here lofprys, as ons die Here prys soos die lied gesê het, prys die Here. Daai lied sal ek nooit vergeet nie. Kyk, hy het my sommer gevang. Want dit is wat die lewe oor is, om die Here te eer en te prys. Want al die lof, sê die lied, en al die eer kom die Here toe. Oh, halleluja. Jy weet, dit is nou die probleem met ons mense. Oeps. Ek begin sommer rof te praat. Ek het nog nie begroet nie. Nogmaals baie dankie. Ek sê vir die Here dankie. Kan jy sien, ek kan kalm raak en baie nederig. Dankie. Ek sê vir die Here dankie vir die wonderlike voorreg, Pastor Naps. Regtig, die kan net van die hand van die Here wees. It is not been humanly orchestrated. Halleluja. Verdra my as ek maar so tussen tale hardloop. Ja, maar moenie bekommerd wees nie. Hy is Elvis is ek is 'n gebore Vrystater. Maar jy weet, ek is so lang jare hier in hierdie area. Ek is eintlik nou meer in die ou dae het ons gesê Transvaaler. Ek hoor die mense sê jy's 'n Vaalpens, jy sê weer Vrystater. Ja, maar die Here is goed en daarom sê ek vir die Here dankie vir die wonderlike voorreg. Regtig, elkeen wat vanmôre opgekom het. Ek wil hê ons moet altyd verstaan van die begin af, dit gaan nie oor mens nie. Amen. Dit gaan nie oor 'n individu nie. As u moet weet wie Elvis is en waar ek vandaan kom, dan sal u weet wat dit is wanneer Elvis verlore raak in die Here, want dit is alleenlik deur die Here dat ek vanmôre hier staan. Dit is alleenlik deur die Here dat u vanmôre hier is. Halleluja. En dis waarom ek excited raak as ek sê, we need to give God the praise, the glory, the honor, because it is due unto him. It is not, our lives are not in our hands. He's got the final say. Hallelujah. En daarom sê ek vir die Here dankie in hierdie dae. Ek sê altyd, Here, hou my nederig. Here, hou my nederig. Dit is in tye soos die dat ons die Here se aangesoek, o, moet soek. Halleluja. In die deurmekaar in hierdie lewe wat ons lewe, in die toestand wat die Suid-Afrika van ons nou in is. En dit is wat die Here na ons kyk. Die Here sê in 2 Kronieke 7:14, hy praat so mooi, want ek sê die antwoord sit in ons hande. Ja, die land is in 'n toestand, maar dit is nie iets nuut wat die Here kom vang het nie. Die Here kyk na ons, die liggaam van Christus. En daarom sê hy so mooi in 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name will humble themselves, pray, seek. Oh, hallelujah. As God se volk, ons is mos God se volk. Daai opdrag is aan ons almal gegee. Halleluja. Dis die tyd hierdie dat ons die aangesig van die Here moet soek. Die antwoord is daar, maar die Here kyk vanmôre na ons. Is tyd vir ootmoediging en om in die Here se heerlikheid te wees. Halleluja. En dan sal die antwoord kom. Hoe sal die wêreld sien as die kerk van Christus stil is? Want al hierdie uitdagings, glo ek stellig, is dit net alleenlik dat ons die Here moet prys sodat die Here na vore kan kom en sy almag kan toon. Halleluja. En dis waarom ons die Here in eenvoudigheid sê dankie. En elkeen wat vanmôre hier is, ek wil sê, ons ken nie mekaar nie. Ek ken nie die uitdagings wat u het nie, ek ken nie Elvis se uitdagings nie. Maar ek kan net vanmôre vir u sê, die Here, hy ken van alles. Daar's niks vir die Here verborge nie. Tot die diepste geheim weet hy al reeds. Hy sê of 'n gedagte nog nie is, hy sê a thought haven't even arise from ons op ons gedenk op ons gedagte, for he knows it already. En daarom sê ek vir die Here weer eens baie dankie vir hierdie voorreg. Kyk, en dit wat een van die mense altyd sê, jy gee ons 'n geleentheid, ek gaan hardloop met die saak, maar dankie, Pastor Naps, ek hou my kalm vanmôre. Ek hou my in toom. Jy weet, ek wil vanmôre, soos ek sê, elkeen wat gekom het na die huis van die Here. Ek weet soms hoor ek mense sê, ek het vanmôre gevoel, ek wonder moet ek hier maar laat lê nie. Maar toe voel ek iets hier binne sê, is hier iets, is die gees van die Here. Want die Bybel sê die Here, the Spirit of the Lord draws unto himself. So that whosoever is here this morning is supposed to hear what the Spirit of the Lord wants to say. And I thank God vir die wonderlike voorreg dat ek 'n vessel is in die hand van die Here vanmôre. En ek sê, na mate al die storms en stryde wat u deurgemaak het, die feit dat u hier vanmôre sit, is genoeg rede om te sê, Here, u is wonderbaar. Want die Bybel sê ons moet halleluja. Jesus, ons kan hom hande klap gee. Jesus, halleluja. Die woord van die Here leer ons dat ons met die mylpale kyk. Wanneer die vyand vir jou sê, dink jy is nog werd om aan te gaan? Dink jy nie maar is tyd om op te gee nie? Kyk eers dan. En sê, from there till here he has carried me. And therefore, hou aan om aan te hou. En daarom, wanneer die situasie kom en jy voel jy kan nie weer nie, roep die Here aan. Deur die lied wat ek gemaak het, dis 'n serie wat ek gemaak het, ek dink toe ons nog in die ou boetjie, wat sê ek nou, toe ons nog by die ou gebou was. Yes. En vanmôre is ek hier. Hey, hier is 'n nuwe huis. Kyk, die saak is spoggerig. Die saak lyk lekker. En ek dank die Here vir die wonders wat hy doen, want ek sien een van die dae wanneer die Here my weer voorreg het, dan gaan die plek uitgepak wees. Glo my in die gees vanmôre. Halleluja. So het gekom vanmôre en u kan daar gekom het met swaarmoedigheid en u ek Elvis, ek is nou lus vir hierdie klomp. Ek kry jou storie klaar. Here, God forbid there's no such. Maar al wat ek net sê, hou vas vanmôre. As 'n skrif wat die Here, wat die woord van die Here ons leer in Habakuk 3 vers 17 tot 18, die woord van die Here sê daar so mooi. Hy sê, al sou die vyeboom nie bot nie. Ek dink jy is bekend met daai skrif. O, oh, en daar geen, o oh Here, ag, geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk. Hy sê, daar's net een woord wat ek van praat. Hy sê, nogtans. Irrespective of what. Even if the enemy has carried you up and even if God has gave you to here and the enemy say, I think it's time to give up now. Nothing is happening. Dan kyk jy terug en sê jy, ongeag, daar's nie werk nie, daar's nie nou geld om een of twee te doen nie, maar nogtans. Bly in die Here. Hou vas aan die Here. Al sou die vyeboom nie bot nie. Halleluja. Daar's nie geld vir, oh, halleluja, om die week te lyk donker, want ons kyk met die fisiese oog, maar ons sien nie dit wat die Here wil hê ons moet sien nie. Hy sê, with the eye focus on those things that are be not as though they are. Dit is wat die Here wil hê ons moet in hierdie dae doen. We should call those things that be not as though they are and they shall be. Hallelujah. Want ons is vanmôre, oh, but just the branches and he's the vine. And if he is in us and we in him, we can ask whatsoever. That is what the Bible says. Hallelujah. And we are just believing what the scripture says. Glory be to Jesus. Hallelujah. Prys die naam van die Here. Hoe Elvis het gegaan. Maar ek sê vir die Here dankie as 'n bemoediging. Hou vas aan die Here. Soos ek gesê het vroeër, hierdie serie het ek gemaak nog by Clemens Mans Kruiskyk toe hulle nog hier in Pretoria was, maar hierdie is 'n serie van al die drie series, is dit hierdie serie wat so op my hart lê, want dis die serie, die liedjies wat hier gewoon is gedurende tyd van vallei ondervinding, ek en my vrou en ons kinders. O, oh, yes, ek gaan 'n moeilikheid is. Geliefdes, dit is my vrou Doreen. Kyk hier, ja, sy sê. Pastor Nafs. Ja, daai is nog my eyster daai. Ha. Kyk, sy is altyd die langste. Dan voel ek beskermd. Halleluja. Halleluja. En dis daar is ons broer Andrew daar. Ek dank die Here, ek het gehoor nog Pastor Nafs sê sommer hy's die admin. Ek sê jy moet jou rol vat, want jy is sommer nog gebless met hy ding. Halleluja. Jy sien, die groot ding is as iemand die getuienis hoor wat u sien wie daar so sit. Jy sien, ek dank die Here dat die mense with like-minded testimonies in my lewe bring. Iemand wat nie met ons saamloop en lekker wees nie, maar iemand wat kan sê die Here, soos die koortjie daar vroeër gesê het, is hy nie wonderbaar nie. Want as u na Andrew kyk, sal hy moet eendag, wanneer die Here hom die geleentheid gee, soos ons deur die land gaan en ons begin ons getuig, because hierdie is die dag van getuienisse. Laat die mens daar buite moet hoor, laat die wêreld moet hoor dat Jesus Christus is nog dieselfde gister, vandag tot in ewigheid. Halleluja. Hy het wonders gedoen, hy doen wonders en hy gaan nog altyd wonders doen. Praise the name of Jesus. Dankie vir die teks. Halleluja. Voordat ek nog verder praat, kom ons hou aan in die Here. As ek hierdie lied sing, asseblief, kan jy opstaan en klap ons die hare saam en ons stem in eenheid. Here, hou my. Dit is nie 'n maklike saak nie. As dit maklik is vir ons om die Here te dien, God bless you. But I know for sure that is not an easy thing. I've got to tell you, if you know that you know, you must know that the devil know you know. O, maar dis 'n lekker ding om te sê. As lekker om te weet, die duiwel weet, jy weet, die Here weet, hy weet. Halleluja. Kom ons los dit. Kom ons doen dit. Here, hou my in die Here seën. Halleluja. En ons sing almal saam tot eer van die Here. Halleluja. Laat dit word, laat dit word. Oeps. Thank you, Jesus. Oh yes. As ek struikel en ek val, Here, red my nog eenmaal. Here, vergewe my, red my nog eenmaal. As ek struikel en ek val, Here, red my nog eenmaal. Here, vergewe my, red my nog eenmaal. Here, hou my, Here, hou my, Here, hou my in die holte van die hand. Here, hou my, Here, hou my, Here, hou my in die holte van die hand. Toep, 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 toep. Toep, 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 toep. As ek struikel en ek val, Here, red my nog eenmaal. Here, vergewe my, red my nog eenmaal. As ek struikel en ek val, Here, red my nog eenmaal. Here, vergewe my, red my nog eenmaal. Here, hou my, Here, hou my, Here, hou my in die holte van die hand. Here, hou my, Here, hou my, Here, hou my in die holte van die hand. Struikel en ek val, Here, red my nog eenmaal. Here, vergewe my, red my nog eenmaal. Yeah, as ek struikel en ek val, Here, red my nog eenmaal. Here, vergewe my, red my nog eenmaal. O Here, hou my, o Here, hou my, Here, Die hoogte van U. O Here, hou my. O Here, hou my, ja. Here, hou my, Here, hou my in die hoogte van U. O ja, ja. O Here, hou my. Here, hou my, Here, hou my in die hoogte van U. O Here, hou my. O Here, hou my. Here, hou my. Halleluja. Halleluja. Kan ons asseblief nommer 3 doen? Loof die Heer. Kan ons asseblief loof die Heer doen? O, terwyl jy in hierdie atmosfeer is, sal dit net goed wees om die eer aan die Here toeswaai. Kom ons doen die lied wat sê Here, kom ons doen wat sê loof die Heer. Halleluja. Kom ons prys vanmôre die Here. Blessed be the name of Jesus. Because praising God in these times, hallelujah. Oh, it's an awesome thing because praise is spiritual warfare. Praise, hallelujah, draws God. Wanneer ons die Here loof, trek ons die teenwoordigheid van die Here, want die woord van die Here leer my, hallelujah, dat toe Paulus en Silas in die gevangenis was en die Here prys, het die Here wonderbaarlik ingetree. Halleluja. Kom ons laat die hande saam, ons sing saam. Loof die Heer, oh ja, loof die Heer. Prys sy naam, hy is vir ewig, vir ewig. Immanuel, Immanuel, hy alleen is God en hy heers tot in ewigheid. Kom ons gee eer aan die Here met dankbare harte. Alle nasies, taal en ras, hy is vir ewig, vir ewig. Kom ons gee eer aan die Here, oh, met dankbare harte. Alle nasies, taal en ras, hy is vir ewig, vir ewig. Die engele besing sy glorie, die hemel is gevul met sy heerlikheid. Kom ons verheerlik hom nog. Prys sy naam, loof die Heer, loof die Heer. Prys sy naam, hy is vir ewig, vir ewig. Immanuel, hey, Immanuel, hy alleen is God en hy heers tot in ewigheid. Hy is hoëpriester, advokaat, oh, verlosser en redder, heersende koning, majesteit, die regter wat weer kom. Hy is hoëpriester, advokaat, oh, yes, hy is verlosser en redder, halleluja, heersende koning, hy is die majesteit, halleluja, die regter wat weer kom. Die engele besing sy glorie, die hemel is gevul met sy heiligheid. Kom ons verheerlik hom nog. Prys sy naam, loof die Heer, loof die Heer. Prys sy naam, hy is vir ewig, vir ewig. Immanuel, Immanuel, hy alleen is God en beheers tot in ewigheid. Na die Heer, loof die Heer. Oh yeah. Prys sy naam. Vir ewig, vir ewig, Emmanuel. Hey, Emmanuel. Hy alleen is God en beheers tot in ewigheid. Emmanuel, oh Emmanuel, en beheers tot in ewigheid. Oh, thank you, Jesus. Oh yeah, hallelujah, hallelujah. Oh, halleluja, jy mag hier sit lekker net vir 'n wyle neem. Ek dink jy verstaan as jy met my hardloop, ek dank die Here. Oh, dankie, ek sien die ledemate is sommer nog sterk. Ja, kyk. Dit beteken ons kan met die saak hardloop. Die evangelie is losgelaat. Pinkstersaak. Dankie, Pastor Naas. Ek sien nie van Pinkster, oh, daar is nie tyd nie. Maar ek dank die Here vir die wonderlike voorreg. Weer eens sê ek, om die Here te loof en te prys is die deurbraak van ons lewens. Like I said earlier on, He's an awesome God. Because when we praise God in the midst of the battle, we give Him the glory, we glorify His holy name. Because the Bible says that in the tyd, in die tyd toe die Engels wil ook nou net vashak. Toe Paulus en Silas in die gevangenis sit, halleluja. Kyk hier, gewoonlik as 'n mens in 'n situasie is, dan wil jy alles behalwe nou hoor van kerk. En iemand kom, wil jou kom bemoedig as jy kyk daar by die huis, ag nee, ek is nog nie nou 'n liefie, sê vir die mense ek is hier nie. Gees van leuns moet daar weer intree en iemand moet nou die leuns dra. Nee, hy sê hier nie, is vanmôre weg. Die antwoord is by die deur. En die twee manne het geweet dat te midde van dit wat hulle deurgemaak het, hulle was geslaan. Halleluja, as ek my in die geestesdimensie kyk dat wat gebeur het daai dag, dan sê ek dit kan net manne van die Here is, want te midde van die woord van die Here sê dat te midde van alles we should keep on keeping on. Praise God. Amen. En hulle het die geheim geweet. En ons as mens weet dat wanneer die storms, die donkerste is, o Here, ons bid, dit sal nie weer wees nie. Het ons die neiging van iemand, want die woord van die Here sê, hy sê, how can two work together unless they agree? Yes. Want as ek vir jou sê, luister, die Here gaan deurkom, dan is daar iets anders wat hier geselskap nou snaaks maak. En sê, want die wêreld wil sê, wat prys jy die Here so? Kan jy dan nie sien hoe gaan dit nie? Wat is jy so vroom? Want hy werk op ons sintuie. Hy wil jou vra, kan jy dan nie sien nie? Wat sê Jesus? Jesus al die pad en die Here. Kan jy dan nie hoor wat word gesê hier nie? Kan jy dan nie voel hierdie ding gaan nie werk nie? Hy werk op jou sintuie. Kan jy dan nie indink? Maar as jy weet, jy weet, dis wat ek vroeër gesê het. Maar as jy weet, jy weet, hy wat my deur al die jare gedra het tot waar ek is. Halleluja. Ek dink toe Paulus en Silas na die situasie kyk, al wat hulle gesê het, hallelujah, glory be to Jesus. As ons die dag daarbo kom, sal ek hier manne wil weet, wat het julle gemaak daai dag? Ek sê ek gaan hemel toe, dierbares, is jy met my? Ja. Stem ons saam? Halleluja. We are heaven bound, ongeag wat die buite gesê word. Ek sê nou die dag vir die mense, moenie in die stoel van gerusheid gaan sit nie. Daar was nog 'n groot bohaai rondom hierdie rapture ding en wat. Luister, die Here het ons mos al die jare gesê, He is coming soon. Dit is nie iets nuut nie. Moet nou nie sit en sê 23, 24, 25 is verby, dis net, want die Bybel sê vir my net as die volk gerus raak. Halleluja. Kom ons word nie gerus nie. Kom ons wees wagtend. Wetend hy kom deur, halleluja, dat ons in hierdie dae van benoudheid, halleluja, sal weet om die Here te prys. Dit bring verlossing. Om die Here te prys, halleluja, dan praat ons die taal van die hemele. Because praising is the language of heaven, and that is what the Lord say, as the praises go up, the blessings come down. Dan kom hy af met die antwoord. His glory and his blessings come down. Halleluja. Praat ons nog dieselfde taal? Wanneer sien wanneer ons die Here lofprysing gee, dan maak die Here engele in die hemele los. Want dan sê die Here, kyk, daar's 'n geroep daaronder. Hey, if my people who are called by my name, and the people start calling en hulle sing hierso, prys die Here en hulle loof die naam van die Here. Moenie daar staan en kyk hoe lyk die ene se hare nou. Hoe lyk die bytjie pas nie by die, jy gaan dit mis. Skakel in die geestesdimensie en stand in agreement. Because your answer might just come this morning. Oh, hallelujah. Ek het vroeër gehoor en ek het die eerste keer, die laaste keer toe ek hier was, toe ek daar so by die ou gebou hoor, daai oggend toe voel ek so 'n liefde in my hart. Toe hoor hulle sing, die kerk sing as een, my hart verlang na U. Daai lied het ek geskryf in 'n tyd weer eens. Ek en Doreen ons altyd maar saam as ek die gitaartjie vang en wat, want die gees van die Here werk in en deur. En ek noteer die woorde wat opkom en ons verander hier, ons verander daar. Ek kom by Clemens Mans, ek sê, luister, dis hoe die ding klink op gitaar. Maar ek weet nie waar het jy in nie, maar omdat ons in gees van eenheid was, het die lied gekom word wat hy is. Halleluja. Want dit alleenlik is die eer van die Here. En daarom wil ek vanmôre hierdie lied sing, My hart verlang na U. Halleluja. En dan glo ons staan op en ons sing saam en ons gee die Here die eer in hierdie oggendure in Jesus naam. Halleluja. As jy nog hier, halleluja. Prys die Here. Ek wil net seker maak nou raak ek bekommer as dit stil is. Halleluja. Kom ons doen dit gou asseblief. Nes u hart klop, wil ek dit voel, o Heer. As u spreek, my God. Oh yes, Lord. En as ek dan God weet ek. Hey, come on. My hart verlang na U. Om U dieper te ken. Hey, kom maar nou nader. Thank you, Jesus. Oh yes. Yeah. Leer my dieper ken. Thank you, Jesus. Soos 'n dorre land wag vir 'n bietjie reën, soos 'n wildbok smag na water. Want as die storm woed, weet ek U gee rus. Oh ja, om U dieper te ken. Oh yes. Oh ja, leer my dieper, leer my dieper ken. Oh ja, ek wil U dieper ken. Oh yes, kom ons klap die hande saam. Halleluja. Wonderbaar is die Here. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh Here, dankie vir die gees van eenheid, Here. My hart verlang na U, om U dieper te ken. Bring my nou nader aan U, Heer, o my God. Leer my U dieper ken. Ek wil U dieper ken. Here my God. Ja, my dieper ken, o Heer, o Here my God. Oh, dieper, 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 Heer. Hallelujah. Hallelujah. Bless the name of Jesus. Jy mag jy sit plek neem. Halleluja. Jy weet, dit is wat dit is wanneer jy weet jy die Here nodig. Daar's tye in die lewe dat ek altyd sê, dan kan ek nie vir Dorien vra om te sê ek weet nie wat om te doen nie. Daar kom tye in jou lewe waar jy kom by 'n plek waar jy sê, Here, ek weet nie weer nie. Nou dis wanneer die Here wil hê. Is soos iemand in die kryg wat 'n geveg het. Pastor Nap sal weet wat in hy bedryf is. Halleluja. Wanneer jy hier teen die vyand in die kryg is en jy besluit, ek beklei homself. En die Here sê, my seun, this battle is not yours. Die stryd is nie joune nie. Gee hom vir my. En so ons sien mos altyd as ek hier as ons hier by televisie sien of wat die van ons wat persoonlik by die wedstryde gaan, daar sit altyd iemand daar in die hoekie. Die corner man. Wat altyd is, as jy so 'n bietjie getik-tik was en dan kom jy bietjie so lekker kom met water en hy lag vir jou so. En hy gee jou so moed, hy sê, jy het hom, jy is in beheer, maar hy weet ook dat jy is besig om te verloor. Maar tot jy nie tot die besef kom dat, Here, ek is besig om te verloor nie, dan gaan die gesprek, ek meen, hierdie geveg gaan nooit ophou nie. Jy sien, dis wat die vyand doen. En ek weet, ek praat, ek weet nie van die ander manne nie in die plek, met alle respek gesê. Soms as ons in 'n kar op pad iewers en dan verdwaal ons. En dan sê 'n vrou lief, dis nie die regte, maar sy wag eers, bly stil. En dan speel hierdie musiek so lekker in die kar. Ho, vrou sê, ons is besig. Nou, hier moet 'n bordjie is iewers. Daar is nie 'n bordjie nie. Vrou sê, wil jy nie omdraai nie? Wag, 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 jy het nie idee wat hier aangaan nie. Ek het dit vanmôre ervaar, dis waarom ek bely. O, Here, help my. O, Here. Hy maar belydenis. My vrou sê, ek sê, weet jy wat? As ons Wadeville, hy ons gaan nie af. En nou oor Andrew hierso het vir GPS aan. Want jy sien, dis gevaarlik wanneer jy dink jy weet, jy sit nog met die ou gedagte. En die Here het lankal beweeg. Ek sê, ek weet as ek hier kom, ons draai hier af. Woep, ons gaan er. Nee, maar die GPS sê ons draai nêrens, ons gaan. Ek sê, Here, wat die ding lieg. In die tussentyd met kort ek 'n upgrade, halleluja. Toe ons hier by die hek inkom, sê ek, my vrou, vergewe my, boetie Tax. Die GPS is toe reg. Ai Tommy, my pastor Tommy, jy het die trip gered. Amper was ons hier in 'n rigting. O, Here, dankie, pastor Nas. Maar dit is in hierdie tye waar ons in die geveg is wat die Here ons sê, hierdie geveg is nie joune nie. Hy sê die geveg behoort aan die Here. Genesis 14:14. Hy sê, all you got to do, he sê, stand still and see the salvation of the Lord. Staan stil en gee die saak vir die Here. Here, ek weet nie meer nie. Ek het alles probeer en niks word uitgewerk uit nie. Moenie dokter toe hardloop vir prescription medicine nie. Die ding is los, die ding in die Here se hand. Amen. And see the salvation of the Lord. En nou slaan die vyand en jy gaan nie die geveg wen nie. Want hy was al daar van lank al af. Hier kom kry hom my operate maar. Tot en met ons die tol ingooi en dan Jesus staan vanmôre in die hoek in die kruit. Hy sê, gee hierdie gesprek. Ek weet nie hoekom gaan ek hy kant toe nie. Oh Jesus, I give you praise. I don't know. This thing just came up, but I cannot say it came up. I believe that the Holy Spirit is at work in this place. Die Gees van die Here is vanmôre hier. Dalk is daar iemand wat hierdie geveg te lank op jou eie beklei. En die Here sê, dit is tyd wat ek sê, gee oor, gee dit aan my. Victory is yours. Hallelujah. Thank you, Jesus. En die Here sê hy het klaar die prys betaal. Waarom, Deuteronomium 30 vers 19, hy sê, waarom wil jy sterwe terwyl jy kan lewe? Hy het klaar die stryd betaal. Hy sê, I wish above all that you prosper, be in good health, even as your soul prospers. Hallelujah. But we are so tuned in, we are so of the mindset of, I gotta do it my own way. We do it the old way when the Frank Sinatra say, "I do it on my way." That way doesn't work anymore. The devil is not here to play. You know, when Jesus went to the cross, he paid the final price so that me and you can walk freely. It is a free gift of salvation that Jesus has offered. It is just a matter of us coming to the knees and say, "Oh God," because we ought to know that the way up is the way down. Kom ons gaan knieë toe. Halleluja. Hier is die illustrasie, die Here sê tot ons nie op die knieë gaan nie. My God. Kan nie niks doen nie. Because dan hardloop ons to me, myself and I. And that is what God doesn't want. Kom ons doen hierdie lied. Ek dink dis 'n baie baie bekende lied. Ek weet hoekom het dit nou so ingevleg nie. Maar dis wat die Here wil hê. Die Here wil ons moet vanmôre mekaar herinner en sê, "The price has been paid already. You don't have to go to any unnecessary battles and all the things that we're going through." Hy sê ons sit onnodige gevegte op. Die Here sê, "Let go and let God." Kom ons doen die lied, is 'n Juanita Du Plessis lied. Ek dink baie van haar. Ek dink sy reg deur Suid-Afrika is hierdie lied baie bekend. En die titel van die lied was Houtkruis, of hy is Houtkruis. En die wat hom ken, kan saam sing. Ons gee die Here die eer, want hy het die prys betaal. Dit is vanmôre maar net slegs 'n reminder van dit wat die Here gedoen het. Halleluja. Lag hom net so 'n bietjie. Daar was 'n houtkruis. Ja, 'n redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. Dankie vir almal wat saamstem. Halleluja. Ek onthou vir David voor die ark het hy gedans en juig, maar na die kruis van Jesus, hoe sal ons kan hande vou en swyg, want daar was 'n houtkruis, ja, 'n redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. Ek vra nie hoe jy voel nie. Ah, Jesus. Wie sal my gitaar se snaar afbreek? Wie sal my kan doodmaak? Thank you, Jesus. As my voete in dans en los wil breek. Want daar was 'n houtkruis. Ja, 'n redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. Thank you, Lord Jesus. Ek vra nie hoe jy voel nie. Oh Lord, as gevoelens hoegenaamd besluit te raak, dan was daar nooit die pyn nie. Toe die spykers deur die bloed daar die houtkruis krak. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Dankie vir die kruis, o Here. Dankie vir u liefde, my God. Robo shakarebe kenderebo. Rabakate kerebo shokondo. Hangandara biberebo kotosika. Rebeshe teke kenderebeso. Bandara bebe kerebo shukunduru. Bekerebusho takanda. Jesus, Jesus, U alleen is werd om geprys te word, liewe Here. U alleen, o Here, en niemand meer nie. O Here, dankie vir die houtkruis, Here. Ja, daar was 'n houtkruis. My Jesus aan 'n houtkruis vasgenaal. Ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. Ja, daar was 'n houtkruis. 'n Redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. O, sal ek sing, sal ek sing. O ja, daar was 'n houtkruis. Glo my vry. O, en daarom sal ek sing. Halleluja. Prys die naam van die Here. Prys die naam van die Vader. I give you praise. Thank you for your presence in this place. Wonderbaar is U, o Here. As jy kyk na Elvis vanmôre, wil ek hê jy moet mooi verstaan. Van die wat my getuienis al gehoor het, dit was nie easy nie. It wasn't an easy walk, hallelujah. Sy naam is Jesus. Hy was met my al die pad. En hy alleen het die engele van die hemel 'n opdrag gegee om my te beskerm vanaf die tyd toe ek deur my getuienis gesê het, vanaf wat ek deur my ma gesterf het. Die wat ek deur moes maak deur die jare, die seer van die lewe, die verwyte, die liefdeloosheid, halleluja. Min het ek geweet, halleluja, dat die Here wat lewe gaan my gebruik om die evangelie uit te saai. O, oh, halleluja. O, oh, Here, dankie. Daar's 'n lied wat sê, dit roer my siel wanneer ek dink aan Jesus. Want as hy as nie vir hom was nie, dan was dan nie vandag 'n Elvis nie. Halleluja. It has never been an easy road. Hallelujah. You might look at me and say, everything had went well with you. But I've got to tell you, hallelujah, from the depth of my heart, I need to tell you, you got no clue where I've been. And to make matters worse, hallelujah, I thought that I'm anchored in the Lord. I just want to give you a little testimony that what the world doesn't know out there, we ought to go out and testify. Daar kom 'n tyd in my lewe dat soos ek aangaan, ek is getroud, ek het al die storie gesê. Ek is nou met Doreen, ons het al kinders en nou hoor ek dat jou pa lewe, hy soek jou. En jy kan nie nou na meer as 30 jaar, nadat jy my net gelos het, terugkom en jy wil nou 'n plek in my lewe hê as my pa. Wie wat kom op by oomblik? Wat kom daar op? Emosies. Kyk hier, so ons kan hoe bekeer is en ons kan ons hoe heilig hou. Binne is iets, halleluja, dat wanneer jy iets hoor wat jy nie wil hê nie, dan wel daar iets in jou binneste op. En as die woord van die Here nie daar is nie, gaan die vyand mors. En daar kom haat in. But I've got to tell you, you can never worship God while there are issues in yourself. Is tyd om te laat gaan, sodat die Here kan inkom. O, oh, yes, halleluja. Ek wil graag meer verwys. Ek glo die Here sal 'n geleentheid gee wanneer Pastor Naps gaan sê as openligdienste aan die kant of 'n geleentheid, I would love to be part and parcel of that evangelism so that the world must know there's a God, He still heals, He still delivers and He still forgives sins. And He is the utmost, He is the Alpha, the Omega, hallelujah. Ek is gesond, halleluja, ons lewe nou lekker, ek is in 'n nuwe werk. Ek het net 'n werk gekry om 'n lang storie kort te maak. O, oh, die tyd is op, om 'n lang storie kort te maak. Ek is op pad na hier werk toe, ek werk nog slegs ietsie soos 'n maand by die nuwe plek. En jy weet soos hulle sê, 'n nuwe besem vee skoon. Ek ken daai spreekwoord. So ek is in 'n nuwe werk en ek gaan op nagskof. Ek het 'n week gewerk daar skof en my skofbaas sê nee man, ons wil op die nag hê, daar kan jy daar orde inbring. Want die guns van die Here is op Elvis, dit is niks met my te doen nie. Ek vind my nou baie kere, hoeveel van ons is in werk en posisies wat jy weet jy het nie die kwalifikasies voor nie. Dit is 'n aangryping vanuit die hemel. Halleluja. Praat ek met die regte mense? Die Here sit jou in posisies wat jy ook weet, ek het nie wat hulle voor vra in hierdie posisie nie, maar die Here het boef, you just find yourself in a position. All you got to do when you're there, Here, ek prys U. Gee die prys aan die Here ten alle tye. En die derde week, ek is nog opgevlam, ek is in 'n nuwe job en daai dag sê ek vir Doreen, ek weet nie, ek wil vroeg daar wees. Ek moet 6 uur begin, maar hier 3 uur ek wil gepak raak. Ek wil daar wees, ek wil oorvat en dat ons mos nou die ding netjies doen. Ek wil mos nou in die vloei van die ding kom. Luister, nou het ek 'n kar, ek nee, ek vat taxi. En as jy in Suid-Afrika wees en weer lewe en jy lewe in Gauteng, dan weet jy waarvan praat ek. Ek sê vir die mense, as lekker om agter 'n taxi te ry. Jy weet, ons is in 'n geseënde diens. Nou klim jy in jou kar en jy is op die hoofweg. Want vrou lief sê, ek wil net gou daar iewers by die winkel gaan. En dan kom hy dingetjie hier verby, dan kom hy go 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 en hy swaai my voor jou in. Hoor jy so, jy voel hoe wy die salwing uit die kar het. Dit is toch maar net hoe die ding staan. Jy het nou so die Here en ek het nou so die Here verheerlik. En daar kom maak die taxi, daar gaan die salwing. Ai Here. Nou dis 'n ander storie as jy hom van buite ervaar. Nou Elvis, kom ek sê die ware weergawe. Ek klim in die taxi daai dag en my hart wil nie saamwerk nie. En ek sien, want ek is nie gewoon hierdie taxi besig. Ek is gewoonlik ry self. En nou moes die kar en hy tydjie nou besluit, ek gaan nie nou nie, jy moet die ander pad ervaar. Hoor jy, klim in hy taxi en ek vind hey, hier is 'n ander storie. En daai ding begin doe, doe, doe. En ek vind dit, ja, Here, gaan. Kom ek mooi sê. Pastor Naps, julle preek hard in die kerke word preek, maar taxi driver maak dat jy maklik bid. Met jou inklim in hy taxi gaan jy bid. Tot daar waar jy miskien gaan afklim as die Here nie in die saak is nie. O, oh, want nou daar die taxi kom eens van A tot by G, hoe gaan nog by Z kom? Ek sê vir jou, klim in hy taxi is gebed, haleluja. O Here, ek is hier tussen ander. O Here, help. Hoor jy so, jy hoor hier so, dit waai oor en rond. Ek weet net ek is vandag in 'n ander dag. En nou wil ek hier vir vrou Liefplan sê, hey, ek is hier tussen die volk, hier swerm in vanmôre. Hoor jy so, hulle smaak soos hulle wil en hy taxi driver toe opklim toe sien ek, woe, hier's 'n liggewig, hier's trouble. En jou dingetjie se cap so krom. Here, wees genadig. Kyk jy so, nou roep jy die Here waar hy wegtrek van hy taxi daar uit Randfontein stasie. Ons gaan Johannesburg toe, ek moet hier in Florida afklim. O Here, asseblief, en nou pleit jy die bloed en jy roep die engele en jy gaan aan. Die taxi driver is niks met hy te doen nie. Al wat hy ding weet is voet in die hoek. En kyk hier, hy ding vloei, hy ding vloei, mense. Had ek ook gesien, kyk hier so, lyk dit vir hom die ander karre moenie in die pad is nie. Hy gaan so oor 'n sperstreep, ek sê, Here, hy het roep jy al, ai Here, asseblief. Men het geweet 5 minute daarvan, dan by Ratong Hospital, daar's 'n vier rigting. Okay, nou is daar robots van destyds. Daar staan 'n puntsman. En die puntsman wys en nou deur al die gevlieëry bly die drywer sê, "One more." Here, en ek sit hier by die deur want ek moet langs die pad afklim. Ek sê, "No man, what one more? Man, al die pad ry ons. Hy sit met die geld hier en hy sit in tel en soort van die geld geval en hy glo niemand betaal nie. Hy kyk hier weer die pad nee, bly ons vlieg hier. One more. En ek sit nou hier agter by die deur. Ek sê, "Bos, kyk die pad." Hy sê, "Nou het ons 'n probleem," want hy hoor nie vir my nie. En ek sê, "Bos, just hey man, you speeding." Hy sê, "Hey when, hey when." Toe sien ek 'n strabel hier so. En hy kyk hier, die puntsman wys daar. Die verkeer Randfontein Johannesburg. Wow. Want tussen ons is daar nou seker 'n speling van 3, 4 karre. En toe die puntsman daar staan, hy wys Roodepoort, Shemdo, kom maar, gaan julle. Daai ou man het net gedraai, het gewys staan. Toe draai om, toe wys hy Roodepoort, Shemdo, kom. Roodepoort, Randfontein, gaan. Toe hoor ek net hierso sê 'n swart man, "Jo. Jo. Ha Here," en toe word my weeste broer, oh, drome word vervul. Ah, het waar geword. Want toe sien ek hier vlieg ons. En as by die vier rigtings en daar kom 'n Chrysler, die Chrysler kom dan. 'n Silwer een. Toe sien ek ook daar's niks. Hoor jy, kyk so lewendig hoe gaan ons in hy kruislig. Boe! En alles is nag. 'n Lang storie kort, ek loop vir 8 maande. Hierdie been wat julle sien, Elvis spring so mee. Hierdie been is veronderstel om afgesny te wees. Vir 8 maande loop ek elke 6de week in en uit. Die plasters word vervang, dit bly. Hulle het sodanig geopereer, wat hulle gedoen het. Kyk hier so, hulle maak my fancy. Nou dan sit hulle my 'n plaster met 'n hakkietjie aan. En nou dan sit hulle kort aan. Kyk hier, laat want hy lyk soos 'n hospital baba. Dis tot die securities by die hek my. Die mense by die voorbetaal as ek inkom, hulle ken al. Daar kom die Moruti, daar kom die Moruti. Ek kom by die dokter op die 8ste maand, hy sê vir my, "Boetie, daar's 'n probleem." Want elke keer as hulle die gips afhaal om aan een op te sit, die been het nooit genees, hy hang net so. En jy sien hom in die ongeluk toe hulle met die taxi toe met die slag, almal is uit die kombi uit, maar sy naam is Jesus. Hulle trek my uit, hey, jy moet in hy kombi gaan. Wat het hier gebeur? Wat gaan aan toe? Nou ek, oh, daar was 'n ongeluk. Jy moet uitgaan, jy moet soontoe gaan. En nou wil ek beweeg en ek trap. As ek trap, val ek in mekaar. En daar's 'n vroutjie wat van seker van die hospitaal verpleegster. Sy kom nader, sy sê vir my, "Stop, moenie beweeg nie." Want ek verstaan nie wat hier aangaan nie. En sy ruk my bene, want toe sien sy die bloed. Ek het nie daar gekyk nie. En die bene dwars deur die vleis gesteek. So toe sien ek my bene lyk soos houtstompe. Die been hang net aan die vel. En sy sê moet niks, en sy met die Here se genade, sy moes daar wees, want die ambulanse weet ons kom vir ewig om jou te kom haal. En sy vat my hospitaal toe en dis waar die 8 maande journey begin het. En daai dag as ek in Doreen by die hospitaal en die dokter sê, "I hate to tell you this bad news. We tried everything, but we erred." Jy kan nie nou vir my sê na 8 maande wat is julle fout nie. Jy moet my mos genees het. En dit is wat ek sê, kom ons hou die Here in pag. Hy sê ons het alles geprobeer om die been te red. Maar die been is nou besig. Sien, ek is donker van kleur. Halleluja. Maar my been se kleur, hy was so half pers en donk en dood. En die wonde waaruit die bene deurgesteek het, het nou begin vrot word. So as jy met die oë ook sien, dan sien jy ook, daar's nie 'n manier hier nie. Daar's nie kans vir genesing. Hy sê, oké, nou sê hy my asof hy my 'n guns doen. Hy sê wat ons nou moet doen, omdat hierdie been na 8 maande nie groei nie. Want jou been, hy sê, it is crushed. There's another word. Hy sê your leg has been crushed. So those bones don't join. And we were supposed to have put on plates of screws. You cannot tell me all those things as if you're doing me a favor. Hy sê, now the only thing that we have to do right now is to amputate your leg. Now you tell me, you give me such a message and in front of my wife, you telling me, jou been is af. Nommer 1, okay, jy gee my bad news en dit wat die duiwel doen. Nommer 1, terwyl ek die ding probeer verwerk, ek dink nou al, ek is nou al 8 maande by die huis, ek het die werk alweer verloor, want ek kan nie so lank wag vir jou nie. Dit is wat die mens doen. If you struggle for too long, they're going to dump you. Believe you me. En ek sê vir vroutjie, ek dink jy moet sommer gaan pak raak. Jy moet jou goedjies vat en pak. Nee, maar hoekom maar nou? Ek sê, wat gaan ek vir jou beteken met een been? Dis jong, jy moet vir jou 'n man kry en kry maar 'n ander lewe. Want nou kom alles op en nou wat doen jy? Nou is jy, waar was die Here? Hoekom het jy nie die ding gekeer nie? Waar was die Here? Hoekom het jy nie die been genees nie? Ek bid dan so, ek dien die Here en ek vertrou op die Here. Die vyand gaan al daai goede vir jou sê sodat jy moet opgee op Christus. Halleluja. Tussentyd is hy die geneesheer. En ons gaan 'n tydjie aan en op die Sondag, hulle sê vir my die Donderdag, jy moet inkom Maandag sodat ons Dinsdagoggend opereer en hy been afsny onder jou knie. Wat jy hier sien, is die wonders van Jesus Christus. Halleluja. Hy is die wonderwerkende God. Hy is die een wat ek kan vanmôre vir jou aanraai en sê, probeer die Here. Maak nie saak wat hulle vir jou gesê het nie. Die kondisie wat jy het, daar's nie 'n manier nie. Hierdie kanker kan nie genees word nie, want hulle bring elke keer nuwe woorde. O, oh, die Here sê, whose report are you going to believe? Because he's the answer to it all. En ek gaan na 'n diens toe, halleluja, daai middag. En ek sien so 'n klein Kaapnaar kleurlingmannetjie, hy sit dan, ek kom in die kerk en die gemeenskapsaal word nou al vol van die mense. En jy weet, ons het 'n minagting soms vir die dinge van die Here. Omdat ons so geïnclined is, so doctrinated is, moet daar 'n worship team wees. Daar moet ten minste dromme wees, gitare, en daai dag toe werk die Here nie so nie. Daai dag toe is daar nie 'n drommie nie, 'n gitaarspeler nie. Net so kledingboy, amper soos ek, maar nou is hy nog skraal gebou ook. En nou wil 'n mens nou weet, okay, ek wil nou eers al die groot eisters sien. Ek hoor hier's 'n besoekende pastoor, ek hoor dit so gevaarlik werk. Die Here gebruik hom, ek wil hom sien. Sometimes you come to see man, you don't come to see Jesus. And that's where we miss it all. En hulle wys my, hulle sê die derde een. Daar sit al die pastore, die bishops, en kyk, is al die ranke mos wat jy kry. En is hoë range en kyk, toe die diens begin, hier is daar nie eens 'n gitaar nie, want ons mens het die neiging, ons wil die Here in 'n boks insit. Hy moet so werk en dit moet so is in die kerk en die gitaar moet daar wees, die key, en die Here sê, "My thoughts are much higher than yours." Hy mag jou net op 'n manier ontmoet wat jy nie gedink het hy gaan nie. En hier staan nie 'n jong mannetjie op, hy staan daar rond, hey, hy begin in tale praat. Ek sê vir Doreen, "O, oh, kyk hier, kapok gewig, wat gaan hy maak?" Ek sê, "Ja, jy het groot eisters gebid vir die been, waar val die een uit?" Dan ons huis toe gaan, Elvis, nee. Hey, en die man gaan aan en hy, kyk hier, so, hy doen sy ding. Af wat ek daar sit, ek sit met my gips daar, my kurke, ek kyk eers so, o nee, hier's ook, okay, hier's rystoele, hier's gips, oh, ek is veilig. Want jy weet, daar soms is mense wat sê hulle die salwing, hy ken nie eens die Here nie. Dan kom maak jou verder seer. So 'n mens moet die gees onderskei maak, was bietjie te kwaaidig. En die man gaan aan en hy sê, kom, en die mense gaan freestyle. Is hy nie wonderbaar? Ek is hier nou lus vir hierdie. As daar daarom drome was, want ek het my eie styl. En die man stop die diens, hy begin in tale praat. Nee, wat is die nou? Hy sê, die Here het my hier gestuur net vir hierdie week vir iemand spesifiek. Ek kan nie vanmôre sê Jesus is lief vir elkeen van julle soos jy sit. Hy sê, het jou geken voor jy nog in jou moederskool gevorm is, het jou geken. Voor jy gebore was, het jy jou naam genoem. Halleluja. Ons almal het purposes in die lewe. En die ou mannetjie gaan rond en hy begin, hey, wat gaan jy aan? Hy sê, die Here wys my 'n persoon wat deur, wat, kom uit. Jy het alles probeer en hulle het jou afgeskryf. Ek sit daar en Dorino, wat sy vrou is, Elvis, ek sê, hey. Ja, die Here sê, hier's die een. Hy is hier die genee. Ek sê, as die Here hom gesê het, dan gaan die Here ken my naam. Ek is nie iemand nie. Sien jy, ek beklei. En mense gaan uit, rystoele gaan in die kerk, hulle salf en die gaan aan. Ek het klaar ontvang. Ek moet môre by die hospitaal is, want Dinsdag moet die been af. So enige gebed gaan my nou niks doen nie. Daar kom tye wat jy voel, ek het alles probeer, daar's nie niks uit nie. Niemand kan my, en dan kom die Here, hy sê, ek is nog hier. Maar omdat jy vol is van jouself, my me, myself and I, en sê, Here, jy sal nie verstaan nie. Hier is 'n ander saak. Die been gaan af. En hy jong man hier, dat die mense weer 'n koortjie sing, en daar sien ek die krag van die Here in werking. As jy vir Elvis hoor waar hy optree of waar hy gaan en hy praat van die goedheid van die Here en dat ek die Here gehoorsaam was, daarom wat ek vanmôre hier staan. Hulle het gesê dat as jy sou die been genees was en na plate ingesit was, dan gaan jy skeef loop so. Jy sal nooit weer genees nie. Maar kom ek sê vanmôre die blye boodskap. Sy naam is Jesus. Amen. En daai man roep my uit, halleluja. Jy kan dalk vir Elvis vergeet en hom nooit weer nou nie, maar ek bid die Here dat sy woord vanmôre met elkeen moet wees. He is the mender of broken hearts. He still heals today. He still does miracles. And here is a miracle that is testifying. En daai klein mannetjie staan daar, hy sê, die Here wys my, daar's niks wat verborg is vir die Here nie. Die Here wys my, hier is iemand. Jy was in 'n taxi ongeluk, spesifiek. Jou regterbeen is vergrys, spesifiek. En môre moet jy by die hospitaal is, want Dinsdag word jou been afgesny. Het ek nodig dat my vrou moet sê, Elvis? Nee. Ek staan op en ek sê, Here, daai is ek daai. Halleluja, daai is ek. Prys die naam van die Here. En daai mannetjie bid vir my en die salwingkrag van die Here raak my aan en die Here genees my se muur 100%. En daarom staan ek vanmôre, want hy is 'n wonderwerkende God. Hy kan bene genees, hy kan huwelike genees, hy kan alles wat onmoontlik vir die mens is moontlik maak. Volgens Lukas 1:37, niks is vir die Here onmoontlik nie. Dalk kan u vanmôre voel, ek het alles probeer. Ek bly dit sê, die Gees van die Here wil hê ons moet ophou probeer self. Ek het baie liedjies hier geskep. Kan ons asseblief, hier's 'n ou lied wat ek graag wil sing. Ding van die ouer gardes aan ek ken. Tannie Ketty Viljoen het ook gesing toe ons met Kruiskie was, toe hoor ek toe sê, ek ken die lied, maar ek hou van die lied. Ek dink jy weet seker, die lied se naam is 4 Days Late. Wanneer dit soms lyk, dit gaan nie werk nie. Alles is verby en is klaar. Dan sê die Here, wie het vir jou gesê is klaar? Ek is met jou. Al lyk dit dan nou is klaar oor en is uit, is klaar. Dit is nie klaar by my nie. Kom ons gee die Here. The news came to Jesus. Please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha, of their brother died. They waited for Jesus, he did not come, and they wondered why. The death watch was over, hallelujah, buried 4 days. Somebody said he'll soon be here, the Lord's on his way. Martha ran to him, and then she cried, "Lord, if you have been here, you could have healed him, he'd still be alive. But you're 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you waited so long." But his way is God's ways, not yours or mine. And isn't it great when he's 4 days late, he's still on time? Jesus said, "Martha, won't you show me the grave?" But she said, "Lord, you don't understand. He's been there 4 days." The gravestone was rolled back. Then Jesus cried, "Glory! Lazarus, come forth." Somebody said, "He's alive, he's alive." Glory to Jesus. God may be fighting a battle of fear. You cry to the Lord, "I need you now," but he has not appeared. Friend, don't be discouraged. He's still the same. He'll soon be here. He'll roll back that stone and he'll call out your name. Yes, he will, for he's 4 days late. And all hope is gone. Lord, we don't understand why you waited so long. But his way is God's way, not yours or mine. And isn't it great when he's 4 days late, he's still on time? Yes, my God is great. When he's 4 days late, He's still on time, on time, on time. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of Jesus. When it seems it's all over, then Jesus say, it is still time. Hallelujah. It is not good. It is not late for God. He's still in the picture. En ja, die tyd vang ons in. Ek wil so graag net gesê het, ek voel vanmôre net vir hy bemoediging. En dan sê ek weens die tyd, haleluja, wil ek tog net met die toelating Pastor Nafs kan ek net die een laaste lied doen. Ek wil net gee weer eens 'n bemoedigende lied. Hierdie lied het jy seker al gehoor ook baie deur die jare. Die lied se naam is Kind van God, wees sterk. Ongeag wat jy deurmaak, wees sterk, wees geanker in die Here. Moenie moeg raak, moenie opgee nie. Hou vas die boodskap van vanoggend. Ons moet let us let go and let God. Halleluja. Kom ons doen die lied asseblief, kind van God, en die Here seën u. Wat jy ook al verloor het, wat jy deurgemaak het, hou vas. Toe die dood my kind, my dogter ontneem, het ek rede weens gehad en sê, Here, maar waar was u? Maar die Here het gesê, hierdie gesprek is nie joune nie, is God se. Mag hierdie lied u seën vanmôre. Vir alles wat u deurmaak. Halleluja. Lig hom 'n bietjie. Kind van God, wees sterk en nie mismoedig, want weldra is jou donker stryd verby. As somtyds jou kragte jou begewe en jou kruis te swaar word om te dra, weet dat dit is alles maar net 'n skadu van die kruis wat hy moes dra tot op Golgotha. Daar sal ons sing en aan Jesus hulde bring, vry van al ons kommer en ons vrees. Daar in daardie land van engele kore sal daar nimmer meer gebroke harte wees. Was daar ooit 'n stryd soos die van Jesus, o Lord? Was daar ooit 'n smart gelyk aan die van syne? Al ons kommer smart en al ons trane is 'n skyn by die van hom op Golgotha. Weet dat daar 'n nag is en 'n môre, en vir elk van ons is daar 'n hemelsvrede. Daar sal ons sing en aan Jesus hulde bring, vry van al ons kommer en ons vrees. Daar in daardie land van engele kore sal daar nimmer meer gebroke harte wees. Ons dank God die Vader vir Jesus. Ons dank God die Vader vir Johannes 3:16. Halleluja. For so lief het God die wêreld gehad. Dat hy sy enige gebore seun gegee het. Daarom gee ons die lof, die prys aan die Here. Daar sal ons sing en aan Jesus hulde bring. Vry van al ons kommer en ons vrees. Daar in daardie land van engele kore sal daar nimmer meer gebroke harte wees. Sal daar nimmer meer gebroke harte wees. Sal daar nimmer meer gebroke harte wees. Oh. Kom ons gee die Here lofprysing, haleluja. Prys die naam van die Here. Wonderbaar is die Here. Halleluja. Is hy nie wonderbaar? Is hy nie wonderbaar? Kom ons staan en ons gee die Here lofprysing. Halleluja. Weer eens baie dankie. Ons sê vir die Here dankie. Prys die naam van die Here. Weer eens baie dankie. O, dat u vanmôre opgekom het. Ons gee die Here die eer, die prys, die aanbidding.